Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 9 van 19 tot 25 Augustus. Om verstandig te lewe. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Dit lees: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Ek lees weer: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les wat ons weer saam kan studeer en bespreek. Ek wil U bid, Here, asseblief dat U woord in ons sal open. Ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by donderdag 24 Augustus. Geesvervulde aanbidding. En ons kyk na Efesiërs 5 vers 18 tot 21. Dan vra hulle, sien Paulus in sy verbeelding, hoe Christene by mekaar kom om te aanbid? Hoe beskryf hy wat hulle daar doen? Nou ons lees eers Efesiërs 5 vers 18 tot 20. Dit lees: Moenie dronk word van wyn nie. Daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. So hier dring Paulus by hulle aan om af te sien van die verdowende invloed van die gebruik van wyn, dat hulle eerder saam die teenwoordigheid en krag van die Heilige Gees sal ondervind. Paulus is absoluut teen dronkenskap. Net soos ons vind in die boek Spreuke, Spreuke 20 vers 1, wat sê, die wyn is 'n spotter en sterk drank 'n lawaaimaker, en elkeen wat daardeur bedwelm draak, is nie wys nie, en dit is so waar. Ek was daar gewees, en ek kan vir u sê, dis definitief nie wys nie. Die wat buite staan en die dronk aard so kyk, skud ook hulle koppe en sê, ei, dis nie wys nie. En kyk hoe word uitgespel hierdie onwysheid, in Spreuke 23 vanaf vers 29 tot 35. By wie is ag, by wie is wee my, by wie is getwis, by wie is geklaag, by wie is wonde sonder oorsaak, by wie is dofheid van die oë, by die wat laat opbly by die wyn, by die wat ingaan om gemengde drank te proe. Kyk nie na die wyn as het rooiachtig lyk, as dit sy glans gee en die beker glad na binnen gly nie. Op die end, by dit soos 'n slang en spuug gif uit soos 'n basilisk. Jou oë sal vreemde dinge sien en jou hart verkeerde dinge spreek. En jy sal wees soos een wat in die hart van die see lê, en soos een wat op die top van die mas lê. Nou, 'n mas is daardie paal wat hoog is, waar die seile aan is, om daar bo op daai mas te wees. En as ons in die see moet kyk na so 'n skip, wat doen daai mas? Nou, dink jouself om daar bo te lê, dis werklik hoe dit voel. Ek hoop daar is van nie wat dit nog nooit ervaar het nie. Dis nie 'n goeie ervaring nie, dis nie wys nie. En jy sal wees soos een wat in die hart van die see lê, soos een wat op die top van die mas lê. Hulle het my geslaan, sê jy dan, ek het geen pyn gevoel nie, hulle het my neergeslaan, ek het dit nie gemerk nie. En dan kyk net hierdie domheid. Wanneer sal ek wakker word, dan sal ek dit weer opnuut soek. Ja, o ja, Spreuke 20 vers 1, die wyn is 'n spotter en die sterk drank 'n lawaaimaker, en elkeen wat daardeur bedwelm draak, is nie wys nie. Almal van ons weet, of deur eie ervaring of
deur mense wat ons gesien het. Dronkenskap, sluit, grove taal, sedelose praatjies, dwaasheid, sedelose gewoontes en afgodsdienst in. En daarom toe ek my hart vir die Here gee en opgehoud met hierdie gebruike, kon ek nie meer in die geselskap wees van vriende en familielede wanneer hulle so dronk is nie. Juist omdat al hierdie sedelose praatjies en die gevloekery en die dinge waaroor gepraat word, net nie meer pas by die karakter wat die Here in my geskep het nie. En baie van u het dit al ervaar. Nie dat ons daai mense veroordeel nie, maar het maak seer. En is eintlik snaaks nie. Ons het dit eers gedoen. Ons het eers daaroor gespog. En nou maak het ons seer. Nou wil ons nie in sulke geselskap wees nie. Nou besef ons die dwaasheid en die goddeloosheid daarvan. Hierdie moet met bedagsame geesgevulde aanbidding van God vervang word. Dit is wat hy hierso aan hulle voorskryf. En dan beskryf hy ook hierdie geesvervulde lewe of aanbidding. Hy sê in vers 19 en 20 en 21, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Is dit nie soveel anderster as 'n dronk partytjie by 'n braai nie? Vers 20, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in sy naam van ons Here Jesus Christus en in mekaar onderdanig is in die vrees van God. Baie mense dink, man, ek wil graag ietsie braai en dan moet ek 'n dopie drink. Ek kan dit nie geniet as ek nie 'n dopie drink nie. Wel, ek was al by baie vriende gewees, nuwe vriende, broers en susters, waar ons 'n lekker aand saam geniet en daar's nie een vloekwoord nie, want daar's geen alkohol betrokke nie. Ons het nie alkohol nodig om onsself te geniet nie. Inteendeel, ons het gesien wat die uiteinde is, voel of jy op die mas van 'n skip is, en die volgende oggend voel het of jy geslaan is. Dit is net nie die moeite werd nie. Dit is soveel meer om onder mekaar met psalms en lofsang en geestelike liedere en psalms te sing tot die Here. Die les sê vir ons verder, waar Paulus 'n oproep doen en sê word met die gees vervul. En wanneer hy dit sê, praat hy van die kerk as korporatief. Dat hulle moet saamkom by mekaar in gees geïnspireerde aanbidding van God wat eenheid aanmoedig. Nie soos die heidene, egocentriese gedrag en aanbidding nie. Musikale lof, musiek en gesang was nog altyd deel van Christelike aanbidding. Kyk gerus na Handelinge 16 vers 25 en Jakobus 5 vers 13. In 'n sekere sin, wanneer daar dan gesing word, hierdie lofprysing tot God, op 'n manier preek ons vir mekaar. En natuurlik, die fokuspunt van hierdie musikale lof is ons Here, Jesus Christus. Die lesie sê, die danksegging in die Efesiërs 5 vers 20, wat parallel met die musikale lof van Efesiërs 5 vers 19 beskryf word, moet aan God die Vader in die naam van ons Here Jesus Christus gebring word. In die sinsnede geestelike liedere, bring die byvoeglike naamwoord geestelike Grieks, phumatikos, die rol van die Heilige Gees in aanbidding na vore, omdat die woord liedere beskryf wat deur die Gees geïnspireer of met die Heilige Gees gevul is. Paulus se skets van die vroeë Christene se aanbidding beskryf dus al drie lede van die Godheid as aktiewe deelnemers. Dis nogal interessant, nie? So al drie van die lede van die Godheid is in hierdie Christelike aanbidding van lofprysinge aan God, is al drie daar teenwoordig. Vraag aan die einde van die dag. Hoe kan jy musiek gebruik om jou eie ondervinding van of in aanbidding te bevorder? Maar nou wil ek hê ons moet ook versigtig wees. Want hier het gepraat van geestelike liedere. As daar geestelike liedere is, is daar liedere wat nie geestelik is nie. En hoe onderskei ons tussen geestelike liedere en liedere wat nie geestelik is nie? Vandag word in kerke geestelike liedere beskou as liedere wat darma baie dieselfde is as die wêreldse musiek. Nou is geestelike liedere dan soos die wêreldse musiek is, met die gedoef, doef, doef, waar die dromme en die ritme en die bas aan die voorgrond is, en jy amper nie is die ou langs jou mee kan kommunikeer nie, soos wat dit in die wêreldse se uithangplek is. Kan dit dan geestelike liedere wees?
wat anders er is als gewone liedere? Ek twyfel. Daar is een baie groot misconceptie. Omtrent die muziek wat gebruikt wordt, of gebruik kan word in die huis van aanbidding. Gesels bietjie met my daaroor. Ek wil graag u mening hoor. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg en die eer om u te kan loof en prys saam met broers en susters deur geestelike liedere, lofsange en lofprysinge aan ons God vir u goedheid aan ons Vader in Christus. Help ons Here asseblief om elke dag U naam te loof en prys in ons harte, en wanneer ons saamkom, ons ook saam U naam kan loof en prys en dank. In Jesus se naam, amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.